Lemonfly maatjies, vandag gaan ons uitvind wat met arme Josef gebeur het, nadat sy broers hom as 'n slaaf verkoop het. Josef moes al die pad met sy eie voete tot in Egypte stap. Dit is 'n baie ver pad. Sy voete was so seer en hy het so moeg geraak, maar God was die hele tyd by hom. Toe hy uiteindelik in Egypte aankom, het die koning baie van hom gehou. In die Egypte noem hulle die koning, die farao. Nou die farao het baie van Josef gehou. Hy het sommer vir hom 'n goeie pos gegee. Maar iets verskrikliks het gebeur. En Josef is tronk toegestuur. Alhoewel dit nie baie lekker was nie, was God nog steeds die hele tyd by Josef. Josef het 'n belangrike werk gekry in die tronk en hy was in beheer van sy afdeling. Op 'n dag is daar twee mans wat albei 'n droom gehad het. Hulle weet nie wat hierdie drome beteken nie. Josef het 'n talent gekry by God om te weet wat drome beteken. Die twee mans vertel toe vir Josef hulle drome en hy vertel toe vir hulle wat dit beteken. En presies soos hy vir hulle vertel het, dit is wat gebeur het. Die bakker is gehang en die skinker het weer sy werk teruggekry. Hy is uit die tronk uitgevat na 3 dae. Maar Josef het vir die skinker gevra om asseblief van hom te onthou. Die skinker het heeltemal van Josef vergeet. Ag nee, arme Josef. Hy het nog vir so lank in die tronk gebly. Toe het die koning of die farao eendag iets belangriks gedroom, maar hy het ook nie geweet wat dit beteken nie. Die skinker onthou toe van Josef en het vir Josef laat haal. Josef kon toe vir die farao sy droom sy betekenis gee. Maatjies, dit is die einde van vandag se storie. Onthou om te subscribe en die video 'n thumbs up te gee. Ek kan nie wag om julle te sien vir die volgende lesie nie. Tata!